Goeiedag, wat een wonderlijke voorrecht dat ik hierdie week met jullie kon praten en dat ons kon tyd maak om rondom die woord van die Here te wees, want in hierdie Bijbel is die sleutels opgesluit, sleutels wat geluk kan oopsluit, zodat ik en jij gelukkige mens hier in het door mekaar wereld kan wees. Jy moet elke dag een besluit neem, ek gaan gelukkig wees. Jy moet ontslaan raak van dinge wat jou vergiftig en jou ongelukkig maak. En ons het ook hierdie week gekyk, vergelyk jouself af en vertrou God en doen God se wil. En gister het ons gekyk na aanvaar dat die mens baie keer af is. Vandag wil ek afsluit met geniet wat daar te genieten is. In Efesiërs 1 vers 3 lees ons, hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Jy sê ja, wat daar in die hemel is. Die Here sê vir ons, ons moet elke dag bid. Here, gee vir my my dagelikse brood. En hoe voorsien hy dit? Ek stap in my kombuis in en ek sê, dankie Here vir die voorsiening. Misschien is daar baie in jou kombuis, misschien is daar min. Maar geniet wat daar te genieten is. Als je vanmorgen min het, geniet die min. Als je oorvloed het, geniet die oorvloed. Maar wat daar is, geniet het. Wat doen jy ook in jou kombuis? Jy was skottelgoed. Jy maak kos. En jy sê, ach en nee. Weet jy hoe bevoorreg is jy, mevrou, vriendin, dat jy kos kan maak vir Godse kinders, vir jou man en vir jou kinders wat allemaal gawes uit die hand van die Here is. Weet jy hoe bevoorreg is een mens om skottelgoed te was? Ek sit so en kyk na die skottelgoed wat vanmorgen gewas is en wat op die droograak is. Wat een wonderlijke voorreg! Hulle was vuil, maar wie wat in die bord was daar kos, het ons vanmorgen pap geëet, het ons koffie gedrink, het ons uit de beker uit, en op die beker staan daar nogal Focus Duo 2016. Kan jy nog glo, my beker van 2016 bestaan nog altyd nie. Ek het vanmorgen in hierdie kombuis koffie uit om uitgedrink. Ek het beskuit in die koffie gedruk en ek het dit geëet en ek het dit geniet. Daarom moet jy begin sê, kyk net een bykie na al die goed wat ek het, wat ek kan geniet. Maar weer een ding, wat jy moet geniet is om tyd met God te spandeer. Om werkelijk Godse woord te vat en te sê, Here, dankie vir die woord. Die Here Jesus sê, Matteus 6 vers 33, beijver jou vir die allereers vir die koninkryk van God. God sê, weet jy, beijver jou om by my uit te kom. Beijver jou om tyd te maak saam met my. Dan sal ek vir jou voorsien. Jy bekommer jou oor dit en die ander. Maar weet jy, in die koninkryk van God waarin ek en jy is, sê hy, sal hy voorsien. Hy kom en hy sê, kyk na die lelies, kyk na die voëls. Môre kyk ek in hierdie kombuis en ek sê, hy is ek nie bevoorreg nie. Meer nog, ek vat hierdie Bybel en ek sê, is ek nie bevoorreg nie. Ek spreek jou vanmôre aan as bevoorregde van God. Jy het rede om gelukkig te wees. Ek sluit af. Geluk is nie iets wat uit die lug uitval. Geluk is nie iets wat jy kry, geluk is iets wat jy skep. Maar die Heilige Gees help jou om dit te skep in jou lewe. Mag jy die geluk wat God skep ervaar. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons soveel het om te geniet, aardse dinge. Maar een besonder dankie dat ons die woord het en ons kan dit geniet. Dankie dat ons die teenwoordigheid het en ons kan dit geniet. Dankie dat ons die inspraak het en ons kan dit geniet. Ach, ek kan aanhou en aanhou en aanhou. Ons is geseëndes van die Vader. Baie dankie
vir jy die wonderlike voorreg om sleutels te kry wat geluk in ons lewe ontsluit. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Nou wil ek met jou nooi om verder te dink daaroor. Jy kan selfs weer na hierdie gedagtes luister. Maak 'n deel van jou lewe dat dit soos 'n saaitjie wees wat ontkiem en uiteindelik sal die vrug geluk wees.